Hulle het gehoor hoe die Heere God in die tuin wandel, teen die tyd dat die aandwind opkom. En die mens en sy vrou het vir die Heere God weggekruip tussen die bome van die tuin. Maar die Heere God het na die mens geroep en vir hom gevra, waar is jy? En die mens antwoord, ek het u hoor wandel in die tuin en het bang geword, want ek is kaal. Toe het ek weg gekruip. Was jy al honger vir iets, maar jy het nie precies geweet vir wat nie? Jy is honger, maar jy is nie lus vir die kos op die tafel nie? Dit klink amper na mense se lewens van vandag. Hulle is honger, en die honger drijf hulle, maar hulle het nooit versadiging bereik nie. Nog steeds is hulle altyd op pad, na bietjie meer sukses, bietjie meer geld, bietjie meer goed. Mense vandag het selfs die slagspreek wat sê, stay hungry. Dit laat my dink aan daardie ou wat 'n gat in sy tuin gehad het, en hy grawe toe 'n ander gat om daardie gat toe te maak, en toe hy sien toe hy net weer 'n gat, en hy grawe 'n ander gat om daardie gat toe te maak, en hy het net weer 'n gat, en dit klink baie soos die lewe wat mense vandag leef. Ek grawe 'n gat om suksesvol te wees, en 'n ander gat toe te maak, maar dan het ek 'n gat in my gesin, of ek het 'n gat in my lewe gegrawe, wat ek dan weer moet toemaak, en op hierdie manier, bly ons honger, is daar altyd iets wat skort, bly ons altyd soek na meer. Het jy al gewonder, wat is die verskil tussen die lewe wat ons hier leef, en die lewe wat daar in die paradys was? Wanneer ons lees hoe die paradys beskryf word, dan word die paradys vir ons beskryf as vervuld. Die beeld van die bome en die vrugte en die kos wat voorsien was, sê nie dat daar was nie 'n behoefte of 'n begeerte by die mense nie. Nee, ons is daarmee geskape. Wat daar wel sê is, daardie begeerte was vervul gewees. In die plek van daardie vervulling, lees ons, het daar iets met Adam en Eva gebeur, en dit is dat die aarde wat eers vir hulle gesorg het, het nou hulle vyand geword. Hulle sou nou met worsteling 'n bestaan kon maak. Verhoudings wat eers goed was, het eweskielik baie moeilik geword, want in die mens het daar iets kom sit, soos 'n leegheid. Iets kom sit wat partykeer beskryf word as 'n honger, iets kom sit wat 'n mens dryf. En dit is daar die onvervuldheid waarin 'n mens leef, wat jou respons is op die wêreld. As jy wil sit en kyk, wat is dit wat jou dryf? Wat is dit wat jou laat opstaan? Wat is dit wat sê, nog iets meer, nog bietjie meer werk, nog bietjie meer geld, nog bietjie meer goed, nog bietjie meer verhoudings, nog bietjie meer, dan sal ons agterkom. Dit is daardie onvervuldheid in ons binnenkant wat ons jaag, en dikwels lei daardie onvervuldheid juist tot 'n probleem, want ek kry nie genoeg nie, en dan raak my lewe amper 'n tipe verslawing. Nie noodwendig verslaaf aan iets wat sleg is nie, maar ek verslaaf aan werk en dan grawe ek 'n gat in my gesin. Ek verslaaf aan geld en dan is die res my waardes teen mekaar. Ek raak verslaaf aan verhoudings en dan kan ek op myself nie funksioneer nie. Ek raak verslaaf aan dinge. Want daar is 'n leegheid in my, en ek hierdie stuk onvervuldheid. En partykeer gebeur het met ons, dat ons selfs daardie stuk onvervuldheid het in ons geestelike lewe. Ons probeer om die regte dinge te doen, en ons probeer om kerk toe te gaan, ons probeer om Bybel te lees, ons probeer om te bid, maar ergens diep aan my binnenkant weet ek, dit is maar alles net maniere van wegkruip. Ek kruip weg vir die werklikheid van God, deur te maak asof alles by my reg is. Ek kruip weg vir God deur al my werk. Ek kruip weg vir God deur al hierdie dinge wat my lewe so vol maak en so besig te wees. Is dit maar uit ons moderne manier om weg te kruip vir God, omdat ons weet, alles tussen ek en God, alles tussen jou en God, is nie wat dit moet wees nie. Jy sien, ons kyk na die lewe met hierdie bril van reg en verkeerd. Mense dink dat 'n mens se basiese probleem is moraliteit. Dat 'n mens moet uitvind wat is die regte ding om te doen en dan moet mens dit doen. En dan kyk ons na Adam en Eva, dan sê ons, weet jy, maar hulle groot probleem was, hulle het sonde gedoen. Dit was verkeerd gewees om van die vrugte eet. Dit was verkeerd gewees om ongehoorsaam te wees. Dit is wat verkeerd was.
Maar dan sien ons net een gedeelte van die prentjie. Ons sien nie die prentjie van wat dit aan hulle gedoen het nie. Net soos ons dit by Adam en Eva sien nie, sien ons ook nie die prentjie van wat hierdie lewe aan ons gedoen het nie. En voor ons dit nie sien nie, weet ons nie waar hierdie leegheid vandaan kom nie, en sal ons dit nooit kan hanteer om vol te word nie. Jy sien, die leegheid kom daaruit, dat daar iets tussen Adam en Eva en God gebeur het, dat daar 'n disconnect gekom het, dat daar waar hulle eers in 'n intieme nabie verhouding sonder vrees kon wees en kon leef, het daar nou iets tussen hulle en God gebeur, wat maak dat hulle alleen vir God probeer wegkruip in skaamte. Nou wil ek jou vertel van die ongelooflike, amazing God wat ons het. Ons het 'n God wat jou nie net los, dat jy wegkruip nie. Ons het 'n God wat jou nie net los, dat jy wegraak nie. Ons het 'n God wat jou nie net los, dat hierdie onvervuldheid in jou binnenkant, wat jou drijf om jou lewe ten gronde te laat gaan. Ons het 'n God wat nie toelaat, dat dit met jou gebeur nie. Want hy stap deur jou lewe soekend en roepend na jou. Waar is jy? Daar waar jy vandag sit, kan jy besef dat die kern van jou probleem is 'n honger na God. Die kern van jou lewensprobleem is spiritualiteit. Om weer met God in aanraking te kom. Dit is nie moeilik nie. God soek jou. God roep jou. God wil hê jy moet antwoord. Dit maak nie saak wat jou omstandighede vandag is nie. Wanneer jy stil word en net vir 'n slag ophou wegkruip. Ophou pretend. En roep, Here, wees my sondaar genadig, sal jy die vervulling beleef waarmee God jou in die lewe uitstuur. God soek jou. Besluit vandag oor hoe jy môre en oormôre en elke dag daarna wil leef. Met God of sonder God. Amen.